Ek het verlede week begin met 'n reeks oor karakter en integriteit. En vandag wil ek net vlugtig met jou gesels oor waar die woord karakter vandaan kom. Ek meen, ons almal gebruik die woord van tyd tot tyd en het waarskynlik elkeen ons eie interpretasie en definisie of verstaan van wat karakter is. Dit sal interessant wees om te hoor hoe jy karakter definieer. Hooplik sal jy aanklank vind by my poging om karakter te verduidelik en te definieer. Nou, die woord karakter kom van die Griekse woord charakteras. Kan hoor die ooreenkoms. In sy oorspronklike betekenis het dit verwys na 'n gereedskapstuk waarmee inskripsies gegraveer is in hout of op metaal, goud of silwer. Dit is ook gebruik vir die brandyster waarmee diere gebrandmerk is. Van hierdie basiese betekenis van die woord het die betekenis ontwikkel van gravering of inskripsie of selfs die brandmerk op 'n dier. Dis waar die benaming karakter vandaan kom. Dit is die betekenis van 'n onderskeidende merk of kenmerk, 'n distinctive mark. En dit geïmpliseer dat iets eg en oorspronklik is. Iets is betroubaar en autentiek. Die woord is later ook gebruik vir die munt van geld, weens die afdruk op die muntstuk, as ook vir die seël wat op 'n diploma of 'n sertifikaat aangebring word om die egtheid daarvan te bevestig. Die betekenis van egtheid en oorspronklikheid is dus van meet af aan die woord karakter gekoppel. Reeds voor die tyd van Christus is bogenoemde betekenis oorgedra op mense. So het een skrywer na karakter verwys as die afdruk op die siel. Dit het gedui op 'n kenmerk van die individu wat uitdrukking aan sy egtheid en sy kwaliteit gegee het, wie jy werklik is. Wat 'n mens se vingerafdruk vir jou fisiese persoon is jou karakter vir jou innerlike mens, eintlik van die ware jy. My karakter sê wie ek werklik is. Dit is een van die duidelikste kenmerke wat 'n individu van ander mense onderskei. Soos wat die seël op 'n sertifikaat of diploma die egtheid daarvan bevestig, bevestig jou karakter wie jy werklik is, hoe eg en betroubaar jy is. Die indrukwekkendste diploma sonder die amptelike seël is min werd. My karakter bepaal my ware waarde. Dink daaroor na. Volgende week praat ek graag met jou verder oor karakter.